Abba, Vader. Romeine 8 verse 15 en 16 sê: Julle het immers nie 'n gees ontvang wat verslawing bring, sodat julle weer bang hoef te wees nie. Nee, julle het die gees ontvang wat bevestig dat ons tot kinders aangeneem is, en deur hom roep ons Abba, Vader. Die Gees self getuig teenoor ons gees dat ons kinders van God is. God neem ons aan as kinders en dit verander alles. Ons dien hom, maar is nie slawe nie. Ons misluk in sy opdragte, maar is nie vir hom bang nie. Ons is dit nie werd nie, maar hy het ons lief. Ons mors ons lewens op, maar hy reël vir ons 'n fees. Hy bring 'n kleed, 'n ring. Hy doen dit omdat hy 'n pa is en ons sy kinders. Kom ons wees beter kinders. Kom ons tree op soos kinders moet optree. 'n Kind vertrou sy pa vir alles. 'n Kind leer by sy pa. 'n Kind gehoorsaam sy pa. 'n Kind wil soos sy pa wees. 'n Kind kry dit nie altyd reg nie natuurlik, maar vir 'n kind is daar altyd genade. 'n Kind is nou eenmaal 'n kind. Kom ons bid saam. Abba Vader, dankie dat ek u kind mag wees. Dankie veral dat ek ook net 'n kind mag wees by u. Al tree 'n kind onvolwasse op of faal hy of stel hy sy ouers teleur, vrees hy nie dat hy sy kindskap sal verloor nie. U sal my bly lief hê, Here, my bly help en lei, my bly dissiplineer tot my voordeel. Dankie daarvoor. Amen. Die Here seën jou.